2 Konings 19 en wel vanaf vers 14. Nou in hierdie gedeelte, terwyl jy daarin blaai, net vir u die nodige agtergrond gee, gaan dit oor koning Hizkia van Juda, wat in Jerusalem regeer het. Nou, daar word baie van Hizkia melding gemaak in die Bybel, ook onder andere 2 Kronieke 32, ook in Jesaja van 36, 37 en 38 kan u van Hizkia lees. Hy was die seun van die goddelose Agas, maar anders as sy vader het hy die Here gevrees, in so 'n mate dat die Bybel in hierdie gedeeltes vir ons sê dat daar geen koning voor hom was en geen koning na hom was wat die Here so gevrees het soos hy nie. En die Here het ook sy regeringskap geseën, hy het baie projekte aangepak. Onder andere het hy daardie tonnel gebou of uitgekap vanaf die stad van Dawid, of vanaf die fontein wat daar naby die stad van Dawid was, na die stad van Dawid toe. En u wat al saam met ons in Israel was, ons het al deur daardie spesifieke tonnel geloop wat duisende jare terug deur Hizkia uitgekap is, ondergronds honderde meters ver. Hulle het van 2 kante af begin. En as jy in daardie tonnel is, dan sien jy, dis nie 'n reguit tonnel nie, hy hoeke en draaie, en hulle met daardie tydse tegnologie presies by mekaar uitgekom. So, hy was 'n man van groot ondernemings. 'N godsman, 'n koning wat die Here gevrees het. Maar, soos elkeen van ons wat die Here dien, elkeen van ons wat die Here vrees, ons het ook ons afdae. Ons het ook oomblikke van vrees, van angs, van moedeloosheid, waar dinge vir ons te veel word en waar ons baie keer ons eie planne beginne maak. En soos ek altyd sê, die Bybel is so 'n eerlike boek dat hy nooit net die goeie dinge noem nie, maar hy wys ook die swakhede uit van God se kinders, om te wys dat ons op hom moet vertrou en nie op onsself nie. Nou in hierdie gedeelte het die Assiriërs begin om 'n aanslag te maak op die Israeliete. Hulle het eers 'n inval gemaak in die noordelike deel van Israel waar die 10 stamme was. U sal onthou, na Salomo het Israel verdeel in 2 ryke, die noordelike ryk met 10 stamme en dan die suidelike ryk met Juda en Benjamin as stamme. Elkeen het sy eie koning gehad, sy eie regering. En so het dan gebeur dat die Assiriërs, wat 'n gedigte en 'n wrede wêreldmag was van daardie tyd, gekom en eers die noordelike ryk binnengeval en Samaria, wat hulle hoofstad was, beset. En later het hulle die 10 stamme weggevoer as ballinge. En al hierdie dinge het Hizkia as koning van Juda het hy gesien, en hy beginne benoud raak, want volgende op die lys van die Assiriërs was die koninkryk van Juda. Was hy wat Hizkia was. En op 'n stadium, omdat dit 'n wêreldryk was, was al die nasies onderworpe aan die Assiriërs, het ook Juda belasting betaal aan die Assiriërs. Nou, ek vertel 'n storie, want ons kan nie al daai hoofstukke gaan lees nie, om by my eintlike punt vanmôre uit te kom. En Hizkia
het op 'n stadium geweier om belasting te betaal. En toe hy sien wat die Assiriërs doen, dat hulle die noordelike ryk wegvoer en dat hulle begin suidwaarts beweeg na Jerusalem se kant, skrik hy so groot, raak hy so benoud. Jy kan alles gaan lees in die eerste paar verse van 2 Konings 19 en ook hoofstuk 18, dat hy vir Sanherib sê, ek het gesondig teen u, ek sal weer begin 'n belasting betaal. En toe lê Sanherib hom belasting op 'n geweldige bedrag, in so mate dat Hizkia die silwer wat in die tempel van God was, moes neem om die belasting te betaal. En ook dit was nie genoeg nie, dat hy so ver gegaan het om die goud wat aan die tempeldeure was af te haal en daarmee die belasting te probeer betaal. En so het Sanherib al hoe groter eise gestel en wou hy dan ook Jerusalem inneem, tot op 'n punt dat Hizkia gesê het, tot hiertoe en nie verder nie. As jy hoofstuk 18 vers 36 gaan lees, sal jy sien dat Hizkia het self sy ambtenare verbied om met Sanherib se mense te praat. En toe skryf Sanherib 'n brief aan Hizkia en sê vir hom wat hy alles aan hom gaan doen. 'N dreigbrief. En dit is vanmôre waaroor ek met u wil praat, 'n brief van die duiwel. En ek glo hier sit vanmôre baie mense wat al 'n brief van die duiwel gekry het. Elkeen van ons. 'N dreigbrief. U gaan sien waaroor dit gaan. 'N brief van die duiwel. 'N brief van Sanherib. As ons nou lees vers 14, wat doen Hizkia met hierdie brief? 2 Konings 19 vers 14. En toe Hizkia die brief uit die hand van die boodskappers ontvang en dit gelees het, het hy opgegaan na die huis van die Here. En Hizkia het dit voor die aangesig van die Here uitgesprei. En Hizkia het voor die aangesig van die Here gebid en gesê, Here, God van Israel, wat op die Gerubs troon, U alleen is die God van al die koninkryke van die aarde. U het die hemel en die aarde gemaak. O Here, neig U oor en luister. Open U oë, Here, en kyk en hoor die woorde van Sanherib wat hy gestuur het om die lewende God te smaad. Vers 32, daarop, so sê die Here aangaande die koning van Assirië, hy sal in hierdie stad nie inkom en daar geen pyl inskiet, en dit met geen skild aanval, en daar geen wal teen opgooi nie. Met die pad wat hy gekom het, sal hy teruggaan, maar in hierdie stad sal hy nie inkom nie, spreek die Here, en ek sal hierdie stad beskut, om dit te verlos, terwille van my en my knegt David. En in dieselfde nag het die engel van die Here uitgetrek, en in die laar van die Assiriërs 185.000 verslaan. En toe hulle die môre vroeg hulle klaar maak, was almal dooie liggame. En Sanherib die koning van Assirië het opgebreek en weggetrek en teruggegaan en in Ninive gebly. En toe hy hom neerbuig in die tempel van sy god Nisrog, het sy seuns Adramelig en Sareser hom met die swaard neergeslaan. Maar hulle het ontvlug na die land Ararat en sy seun Esarhaddon het in sy plek koning geword. Vers 14 sê, en toe Hizkia die brief uit die hand van die boodskappers ontvang en dit gelees het, het hy opgegaan na die huis van die Here en Hizkia het dit voor die aangesig van die Here uitgesprei. 'N verhaal van die verre verlede. Iets wat in die Ou Testament gebeur het. Maar nou kom Paulus in 1 Korintiërs 10 vers 11 in die Nuwe Testament en hy skrywe hierdie woorde. Hy sê,
Maar alles wat in die Ou Testament gebeur het, alles wat hulle oorgekom het, het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Met ander woorde, alles wat gebeur het in die Ou Testament was eintlik maar net 'n prentjie ook vir ons wat vandag lewe, om te sê dat presies dieselfde dinge gebeur ook vandag. Ook u en ek as kinders van die Here is onder 'n aanslag. Ook u en ek het te doen met 'n vyand. Is net interessant dat Sanherib, hierdie Assiriër, sy naam beteken man van sonde. Daar's een ander man van sonde wat in die Bybel genoem word. En ons lees van hom in 2 Tessalonisense, die 2de hoofstuk vers 3, waarvan die Antichris gepraat word as die mens van sonde. 'n Verpersoonliking van Satan. So ons kan dus sê, in ons geleesde gedeelte verteenwoordig Sanherib Satan, wat teen die volk van God 'n aanslag maak. En soos in die geval van Hizkia, kom daar ook aanslaa na my en jou. Beland u en ek ook in krisisse wat ons benoud maak en wat ons laat skrik en waar ons voel ons is raad op, ons sien geen uitkoms, ons sien geen toekoms nie. En dan begin ons planne maak, menslike planne. Ons begin rondhardloop en soek uitkoms by mense, by instansies, waar ook al. Maar jy weet, die vyand waarmee ons te doen het, is nie 'n vyand om mee te speel nie. Hy is nie tevrede met jou pinkie nie. Hy is ook nie tevrede met jou hand nie. Hy soek jou alles. Hy soek jou vernietiging. En onthou, ons praat vanmôre van Hizkia as hierdie wonderlike koning wat Juda gehad het. Hierdie godvreesende man. Dis hy wat hierdie dinge beleef en dis hy wat verskrik en benoud raak en dis hy wat al hoe meer toegewings beginne maak. Naderhand begin jy liggaamlik en geestelik daaronder ly. Dit wat angs en vrees en bekommernis aan jou doen, maar ook geestelik ly jy skade. Ek dink daarvan is die afhaal van die goud van die tempel se deure en die silwer wat uit die tempel moes uitgaan 'n bewys van geestelike verval. Jy ly ook geestelik. Jy is nie meer daar waar jy wou gewees het in die Here nie. Daar is agteruitgang. Vrees, geestelike agteruitgang. Wat kan ek doen? Jy weet, die duiwel se taktieke verander nooit. Daarom sê Paulus by geleentheid, hy sê ons is met die planne van die duiwel nie onbekend. As hy sien dat jy weerstand bied, dan kom hy in die eerste plek en hy sê maar, kom ons gaan 'n kompromie aan. As jy hoofstuk 18 gaan lees, vers 31. Toe Sanherib agterkom, maar Hizkia begin weerstand bied. Toe sê Sanherib, sluit met my vriendskap. En jy kan onder jou eie vyeboom sit, jy kan uit jou eie put uit water skep. Hy maak aan Juda, die koninkryk van Juda, aan Hizkia en sy volgelinge maak hy baie mooi beloftes.
En hy sê vir jou en vir my iets soortgelyks. Man, as jy my dien, sal het met jou beter gaan as wanneer jy die Here dien. En kom ek nou vir jy sê, en ek het dit al met my eie ore gehoor, dat mense dit vir my persoonlik gesê het, pastoor, toe ek die duivel gedien het, het dit met my beter gegaan, as toe ek die Here gedien het. Maar toe ek beginne bid, en toe ek beginne kerk toe gaan, en toe ek beginne Bybel lees, en toe ek begin om die Here te dien, toe begin alles al hoe meer verkeerd loop, is dit nie waar oor Psalm 73 gaan nie, Asaf, wat na die wêreld kyk en sien hoe voorspoedig, oënskynlik voorspoedig dit gaan met sondaars, skryf hy Psalm 73 en sê, toe ek na die wêreld kyk en ek kyk na my eie elende as kind van die Here, hy sê, toe het my voete byna onder my uitgegly. Kom ek vir jy sê, die duivel gaan nie ophou met vat nie. En hoe meer jy na hom luister, hoe meer gaan jy nie ophou om te gee en toe te gee, tot jy heeltemal vernietig is nie. Maar God dank, Hizkia, God se kind, besef, ek het op 'n plek gekom waar ek moet weier. En toe kom hierdie dreigbrief, en dis wat die Satan doen. Die oomblik as jy begin 'n weerstand bied, dan kom hy met hierdie dreigemente. Praat met u vanmôre oor 'n brief van die Satan. Skryf aan Hizkia 'n brief en hy sê dit en dat en die ander ding, verskriklike dinge, gaan met jou gebeur, omdat jy nie aan my toegee nie. En ek ontvang daai selfde briewe. Was jy al op 'n plek waar die gedagtes jou te binne geskiet het, man, jy gaan ten gronde gaan. Man, jy sal dit nie meer kan hanteer nie. Man, die nag gaan vir jou donkerder word. Dis 'n brief van die Satan wat jou wil vernietig. Of wanneer jy voor die dokter sit en hy sê vir jou, meneer, mevrou, ek is jammer, ons kan niks vir jou doen nie. Dreigbriewe. Miskien ontvang jy letterlik briewe. Briewe wat valslik teen jy geskryf is. Valse beskuldigings, dinge waaraan jy onskuldig is. Briewe van watter aard ook al, dreig briewe teen jou as kind van God, 'n brief van die Satan. Broeder en suster, hierdie goed gebeur, dit gebeur daagliks, wanneer hierdie gedagtes ons te binne skiet, of wanneer Satan selfs mense gebruik wat vir jou sal sê, man, jy is 'n mislukking, jy sal nêrens in die lewe kom nie, jy gaan ten gronde gaan, mense wat vir jou sal sê, ek gaan jou kaal uittrek. Het al my gebeur, pas nadat ons hier gekom het 20 jaar gelede, was daar 'n man wat nie in ons gemeente was nie, oor een of ander saak, waaroor ek hom aangespreek het, het hy vir my gesê, jy sal nie 2 weke in hierdie gemeente wees nie, ek sal sorg dat jy kaal uitgetrek word. 'N dreigbrief van die Satan. Ons ontvang dit. Maar wat doen Hizkia? Die woord van die Here, ons het dit gelees, hy het hierdie dreigbrief gevat. En hy het dit voor die aangesig van God gebring. In die eerste plek weerstaan hy hierdie dreigemente. Weerstaan hy Satan. Ignoreer hy hierdie brief. En is dit nie wat die woord van die Here vir ons sê in Jakobus 4 vers 7 nie?
Hy sê onderwerp julle aan God, weerstaan die Satan, weerstaan die duiwel en hy sal van julle al wegvlug. Dis wat ons moet doen met hierdie briewe. Dis wat 2 Korintiërs 10 vers 5 sê. Ons moet elke gedagte, want dis waar hierdie briewe geskryf word. Ons moet elke gedagte gevange neem en ons moet dit gehoorsaam maak aan Jesus Christus. En dis wat Hizkia doen. Hy weerstaan hierdie dreigemente. In die tweede plek sien ons, hy neem hierdie brief, neem hy na die huis van die Here, na die tempel. Hy gaan met sy saak na die Here toe. Hy gaan skuil by die Here. En dis wat Psalm 27 vir ons sê in vers 4 en vers 5, waar Dawid sê, kyk, een ding het ek van die Here begeer en dit sal ek soek om al die dae van my lewe te mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Dan sê vers 5, want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent. Daardie tent wat jy daarvan lees is daardie Joodse gebedsmantel, die talit. Dis eintlik wat Hizkia gedoen het, is om in sy, nie net na die tempel te gaan nie, maar ook in sy binnenkamer, in gebed na God toe te gaan, met hierdie brief. En in die derde plek, sprei hy hierdie brief oop voor die Here, en hy sê, Here, kyk wat staan hier geskrywe. En Jakobus leer vir ons, nie Jakobus, die Petrus. Petrus in 1 Petrus 5 vers 7. En hy sê, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. 1 Petrus 5 7. Dis wat Hizkia doen met die brief van Satan. Hy sit dit aan die voete van die Here. My broeder en suster, ek weet nie vir wie en vir hoeveel mense hierdie boodskap vanmôre is nie. Maar jy het miskien vanmôre na hierdie kerk gekom beswaard in jou gemoed. Want in jou gedagtes is daar 'n brief. 'n Brief van die Satan wat sê dis verby, dis klaar. En hoe het broer Gawie nie in sy gebed hierdie boodskap bevestig van Elia wat gevoel het dis verby nie. Daar is nie vir jou uitkoms nie. Jy sien nie lig in die tonnel nie. Die enigste lig wat jy sien is 'n aankomende trein. Wil jy vanmôre soos Hizkia weier om langer na die duiwel te luister nie? Wil jy nie soos Hizkia na die Here toe vlug met jou saak? In jou binnenkamer, in die kerk, in die gemeente, waar jou broers en susters is, jou skuiling en jou bemoediging kom vind nie. Wil jy nie jou laste en hierdie dreigemente, soos Hizkia oopsprei voor die Here, jou bekommernis op die Here werp nie. En wanneer jy dit doen, dan is daar 'n God in die hemel, wat iets moet hierdie brief doen. Ons lees in Kolossense 2 vers 14 en 15 hierdie woorde. God het die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgewerp en vernietig deur dit aan die kruis hout vas te naal. En daardeur het hy oor die Satan triomfeer. Daar is 'n skuldbrief teen ons, wat met sy insetting en sy inhoud ons vyandig is. Maar dank die Here, 2000 jaar gelede is daar die einste skuldbrief alreeds vasgenaal. Dit wat daarop geskrywe is, is uitgewis en is vernietig en is weggewerp.
En die oorwinning is behaal. En dis wat God vir Hizkia gedoen het. Want daai selfde nag wat daar die brief voor die aangesig van die Here uitgesprei is, het die engel van die Here, een engel, 185,000 Assiriërs doodgeslaan. En Sanhere moes omdraai en vlug. En hy het in Ninive gaan woon en sy eie seuns het hom doodgemaak. Want God laat hom nie bespot. En die Here laat hom nie dreig en ook nie sy kinders nie. By die Here is daar 'n uitweg. 'N Brief van die Satan. Moenie langer daarvoor skrik nie, maar kom na die Here toe. Lê dit aan sy voete. Vertrou hom. Dank God, die oplossing was alreeds 2000 jaar gelede volbring. Ek sluit af. Dank die Here. En dis eintlik 'n boodskap op sy eie, maar ek gaan dit in 3 sinne sê. Dis nie net Satan wat briewe skryf nie. God skryf ook brief. 1 Johannes 5 vers 13 sê, dit het ek geskrywe aan julle, wat glo in die naam van die Seun van God, dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Maar daai eerste woorde lê ek klem op, dit het ek geskrywe aan julle. Ons sit met 'n oop brief in ons hande. God wat aan ons skryf, sy kosbare en sy heerlike beloftes, waar hy beloof het dat hy vir ons sal help. Psalm 50 vers 15, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Jakobus 4 vers 8 wat sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. Die Here se woord wat sê in Hebreërs 13 vers 5, ek sal jou nie begewe en ek sal jou nie verlaat nie. En hoeveel ander beloftes daar ook mag wees, soos wat staan in 2 Korintiërs 1 vers 29. Hoeveel beloftes daar ook van God mag wees in Christus Jesus, is hulle ja en amen tot heerlikheid van God ons Vader. Dank die Here dat daar 'n ander brief is. En ons moet hierdie brief koester. Ons moet dit lees. Oor en oor en oor en ons daarin verlustig. Daardie beloftes ons eie maak en ons sal die oorwinning smaak soos wat Hizkia dit gesmaak het. Kom ons buig ons hoofde. Ons bid saam. Dierbare Heer, baie baie dankie dat U vir ons omgee. Selfs wanneer ons as U kinders wankel in ons geloof, soos wat Hizkia by geleentheid gedoen het, het U nogtans deur die Gees in sy hart gewerk om in opstand te kom teen die vyand en vir U plek en ruimte te gee in sy lewe. En soos daar vanmôre broeders en susters, kosbare kinders van U in hierdie gebou ook, wat dalk die afgelope tyd verskeie dreigbriewe ontvang het van Satan, wat gevoel het, ek gee moed op, ek kan nie meer nie, wil U vanmôre opnuut hulle oë op 'n ander brief vestig, die ewige woord van God. Miskien is hier iemand terwyl ons hoofde gebuig is en elke oog gesluit wat sê, pastoor, ek wil vanmôre die dreigbrief van Satan aan die voete van die Here neerlê. Ek gaan dit nie meer lees of dit nie meer my eie maak nie. Dankie, ek sien daardie hand. Dankie, oral is daar hande wat opgaan. Die dreigbrief van Satan. Here, U sien hierdie hande. U ken my broers en susters se omstandighede. Sal U nou vir hulle help
om deur 'n wilsbesluit ondersteun deur die krag van die Heilige Gees hulle oë te rig op God se brief, God se woord, God se beloftes. Help hulle Here en help ons almal om dit te glo, dit te bely, daarom vas te hou. Want die hemel en die aarde sal verbygaan. Sê u in Markus 13 vers 31, maar u woord sal nooit verbygaan nie. Dankie daarvoor, dankie dat u deur die Gees nou hierdie broers en susters opwek en oplig en dat hulle sal beleef dat u die vyand verslaan. Hizkia kon dit nie doen nie. Sy leer kon dit nie doen nie. Maar een engel van u het 'n totale leermag ontslaan. So verslaan, so sal u die vyand verslaan. In Jesus naam, ek dank u daarvoor.